So wanneer ons kom by voorbeeld nommer 11, sal julle sien hierdie word eintlik nogal baie gevra. Ek seker as jy 10 vraestelle uitwerk, gaan hy in 3 van daai 10 vraestelle wees. So dis 'n favourite voorbeeld en hy word op verskillende maniere gevra, maar die prinsip bly heeltyd presies dieselfde. So hulle sê vir my bepaal die som van die reeks, daai reeks wat hulle vir my gee, van getalle wat nie veelvoude van 4 bevat nie. Okay, so nou wat ons gaan doen is die idee daarvan, daar agter die hele ding, is imagine gou ons sê, okay, hier is 'n driehoekie, plus 'n blokkie, plus 'n hartjie, plus 'n sirkeltjie, plus nog 'n driehoekie, plus 'n blokkie, plus nog 'n driehoekie, plus nog 'n blokkie, plus 'n sirkel, byvoorbeeld. En dan sê ek vir jou, okay, weet jy wat? Imagine as ek al hierdie goedjies bymekaar tel, en my antwoord is 1000, byvoorbeeld, okay? As ek hulle alles gaan plus. Nou sê ek vir jou, okay, kom ons sê, ek wil weet, wat is die som van hierdie getalle, van as daar niks driehoekies bevat nie. So nou wat jy gaan doen is, al hierdie driehoekies gaan haal jy uit, né? En ek gaan sê, okay, wel hierdie een driehoekie plus nog 'n driehoekie plus nog 'n driehoekie, saam gee dit sê net maar vir my 300. Byvoorbeeld. Okay, dan sê dit vir my, né, dit wat oorbly, so al hierdie groen getalletjies, dit is nou al die getalletjies, hulle almal, wat oorbly wat nie driehoekies bevat nie. So wanneer jy hulle basies bymekaar gaan tel, is ek gaan sê 1000 minus die 300, en dan wat oorbly is die 700. So hierdie groen gedeelte, hierdie groen goedjies, dis almal wat nie veelvoude of sê nou maar die driehoekie bevat nie. Okay, so dis die prinsip waarop hierdie hele ding werk. So kom ons gaan kyk gou. Ek het vir julle baie mooi stappe gegee in die opsommings wat julle maar net kan gaan volg. So die hele doel van wat jy hier gaan doen, is jy gaan bepaal altyd eers jou groot reeks. Okay, so ons werk hier met 'n reeks, 5 plus 10, plus 15, plus 20, en ons plus al die pad tot by 400. Okay, so nou wat ons gaan doen is, jy gaan werk uit, wat is die som van, wanneer ons hulle almal bymekaar tel. Dis net die blokkies, die driehoekies, die vierkantjies, die reghoekies, alles gelyk, ons plus hulle almal bymekaar. So eerste wat jy moet gaan doen, weet ons, hou by my reëls. My reëls het vir my gesê, okay, bepaal altyd eers, kry my patroon. Ek het my patroon. Bepaal of is dit rekenkundig of meetkundig. Sien julle, ek kan sien hierdie het 'n konstante eerste verskil van 5. Okay, voilà. So nou wat jy gaan doen is, jy gaan sê, okay, ons weer is 'n konstante eerste verskil, ons weer is rekenkundig, en nou moet jy gaan uitwerk TN of SN. Okay, so wat jy kan gaan doen is, jy kan gaan sê, okay, want ons weet ons moet mos nou die som van gaan uitwerk. So, ons moet obviously weet die som van hoeveel terme wil ons hê. En ek weet nie hoeveel terme nie, want ek sê altyd plus 5, plus 5, plus 5, totdat ons by 400 uitkom. So, as jy wil, kan jy net gaan sê 400, gedeel deur 5, en dan kry ek my antwoord, wat dan nou vir my sê, dit is dan nou die som van 80, okay? Ek sal nie dit aanbeveel nie, dit is definitief vinniger, maar, en vir sekere gevalle sal dit werk, so jy kan dit net doen, maar partykeer is dit nie so eenvoudig nie, so dan wat ons gaan doen is, nou moet ons eers TN gaan gebruik, om te sê, ek wil weet, termnommer hoeveel, se waarde is 400. Okay, so kom ons gaan kyk hierso, dan gebruik ons TN, want ek wil hom ons nou pinpoint, om te sê TN is A plus N minus D, N minus 1 maal met D. Ons weet, die waarde is 400, en ek wil weet die hoeveelste term se waarde is 400. My waarde vir A is 'n 5, ek weet nie wat N is nie, ek wil dit gaan uitwerk, my waarde vir D is weer 5, en dan net met 'n bietjie algebra, kry ek my waarde vir N as 80. Okay, so hier is 80 sulke terme. Okay, dis nou met alles in die mix gegooi. Alright, so nou kan ons gaan uitwerk. Nou werk ons uit, ons weet ons gaan rekenkundig gebruik. Rekenkundige reeks is mos N op 2, 2A plus N minus 1 maal met D. En dan wat jy gaan doen is, ons kan nou die som van 80 gaan uitwerk. So ons gaan sê 80 op 2, dit gee vir my 2, my waarde vir A het ons gesê is 5, en weet ek mos nou is 80, en my D is ook 'n 5, my difference.
En dan check jy daar in jou calculator in en dan kry ek 'n 16.200. Ok, so dit was dan nou die som van 80 gewees. Dit is nou met alles in die mix. Ok, dit was my stap gewees om te sê, kry die som van die groot reeks met al die getalle en daar stap 1. Stap 2 sê vir my, jy kry die som van die reeks wat al die veelvoude van 4 bevat. Dis pretty much wat ons hierbo gedoen het. Ons het nou net die som gaan bereken van al die terme. Nou sê ons, ok, kom ons gaan werk met die reeks wat ons wil hê. Ons sê, ons gaan werk met die driehoekies, ok? En ons gaan plus hulle almal by mekaar. So, dis nou wat ons volgende doen. Nou wat jy gaan doen is, onthou, ons gaan werk altyd eers, gaan kry jou patroon. Dit sê vir my, van hierdie patroon, gaan ek nou 'n nuwe patroontjie vorm, met die ouetjies wat actually veelvoude van 4 is. So as jy gaan kyk, 5 is nie, 10 is nie, 15 is nie, maar 20 is wel 'n veelvoud van 4. So my patroontjie kan ek so lank begin om te sê, kom ons werk hierso dalk met 'n 20. Nou kan ek gaan kyk, 25 is nie, 30 is nie, 35 is nie, en dan 40 is. En so kan jy gaan tel, totdat ek weer 'n 60, plus 'n 80, plus tot by die 400. Ok, so nou moet ons eers weer gaan uitwerk, die som van hoeveel terme. Ok, ons kan sien hierdie is weer rekenkundig, nou het dit 'n konstante eerste verskil van 20. So wat jy kan gaan doen om die n uit te werk, jy kan of gaan sê 400 gedeel deur die 20, en dan kry ek my antwoord van 20, ok? Soos ek sê, dis baie makliker, maar soos ek sê, dit sal nie my preference wees nie, dit hang af hoe hulle dit vir jou gee, so verstaan hierdie volgende gedeelte, waar ons eers vir Tn wil gaan gebruik. Ok, so kom ons gaan werk gou hierso vir Tn, dis presies dieselfde as nou, en min 1 mol met D. Ons wil weet die hoeveelste term is gelyk aan 400, maar nou is my waarde vir A 20, want ek werk nou met 'n aparte reeks. My waarde vir N is wat ek wil uitwerk, en my D, my difference, is weer 'n 20. So ek daai in jou calculator in en werk dit uit, en dan kry ek my N as 'n 20. Ok, nou wat jy gaan doen, nou moet ons die som van gaan uitwerk. Julle ken al die som van formule, en dit is baie mooi in julle opsommings gesit. So ons kan nou gaan uitwerk die som van 20. Dit gee vir my 20 op 2. 2, my waarde vir A is 20, plus my N is 20, minus 1, my D is 20. Ja, klomp 20's. Jy check daai in jou calculator in, en dan kry jy jou som van 20 as 'n 4200. Ok, wanneer ons gaan werk, ons sê die som van 20 is 4200. So wat ons hier gaan doen het, ons het gesê met hierdie eerste gedeeltetjie, né, as jy alles by mekaar plus, dan kry ek 'n 16200. Toe sê ons, ok, nou werk ons net met die veelvoude van 4. En as ek hulle almal by mekaar plus, dan kry ek 4200. Alright? So wat jy gaan doen is, as jy hier na hierdie boonste patroontjie gaan kyk, ons het moes nou daai hele som, en eintlik wat jy doen is al die veelvoude van 4, jy scratch die 20, jy scratch die 40, jy scratch die 60. Daar's 'n klomp getalle wat jy actually net gaan scratch en half uithaal. Jy trek hulle af, en daarom kan ek gaan sê, wel, die som van hierdie reeks wat nie veelvoude van 4 bevat nie, is om te sê, wel, ons vat die groot som, minus die som van die 20, en dit gee vir my 16200, minus 4200, en dan kry ek 'n pragtige antwoord van 12000. Ok, hierdie is in julle opsomming soos wat ek sê. So dis die prinsip waarop dit werk. In die opsommings is baie mooi stap vir stap, maar dis waaroor dit gaan. Ok, ek het vir julle nog so enetjie gegee wat ons kan gaan doen. Nou werk ons so 'n bietjie met 'n sigma by. Lekker. Ok, en hy het al 7 punte, so dis awesome. Ons vra hierso bereken, en dan gee hulle vir my iets, waarvan daar geen veelvoude van 5 is nie. Ok, so eerste wat ons gaan doen, is jy bepaal 'n gewone patroon. So kom ons werk gou hier, né? Ons werk hierdie met daai patroontjie. As ons met sigma werk, en begin ons mos nou met sigma, jy begin om altyd eers jou patroon, en ons sê nou n is 1. So my patroontjie sê 1, dan maak ek my n 'n 2,
maak ek my n 'n 3, dan my n 'n 4. En wat hierdie sigma vir my sê, is die som van daai patroon, wat net soos 'n n is, van 1 tot by 200. So hy is eintlik 'n bietjie makliker. Boom, let wel, hulle sê nie vir my, is gelyk aan 200 nie, so hulle sê nie vir my, as ek alles bymekaar tel, dan kry ek 200 nie, dit sê vir my letterlik net tot by, waar my term 200 is. Okay. Nou wat jy gaan doen, ons kan sien daar gaan 200 terme wees, so is bietjie makliker as die vorige voorbeeld. Nou wat jy doen, om die som van te bereken, ons sien hierdie is rekenkundig. Skryf die formule neer. Okay, en dan gaan check ons hierdie in my formule in, so ons soek nou die som van 200, is 200 op 2, maal met 2, my waarde vir A, weet ons mos is 'n 1, want is die eerste term, plus my N het ons as 'n 200, minus 1, en dan my D, het ons gekry as my difference, wat dan net weer 'n 1 is, okay? So dit is eintlik 'n lekker maklike voorbeeld. So dan check jy hierdie alles in jou calculator in, dan kry ek my waarde hierso vir die som van 200, het ek dan gaan uitwerk as 'n 20.100. Okay. Volgende wat ons nou gaan doen, is ons gaan nou werk uit, want hulle vra nou vir my, bereken die som van daai, dis wat ons nou gedoen het, dis nou die groot mix, en dan sê hulle, waarvan daar geen veelvoude van 5 is nie. So nou wat ons gaan doen, dit is soos nou so voorbeeld, ons gaan wat tel eers alles bymekaar, nou moet ek eers gaan uitwerk, wat is dit wanneer ek al die driehoekies bymekaar tel, so al die veelvoude van 5, wat gaan hulle, as ek hulle allemaal bymekaar tel, en dan gooi ek hulle uit die mix uit, okay? So, eerste ding met patrone en reekse, altyd bepaal eers jou patroon. So, uit hierdie patroon, kom ons gaan kyk eers allemaal wat veelvoude van 5 is. So, my patroonkie is 5, 10, 15, en dan gaan het aan, tot by 200. So, nou moet jy eers weer gaan uitwerk, hoeveel getalle is daar actually in hierdie patroon. Jy kan gaan sê 200 gedeeld deur 5, en dan kom jy by 40 uit, dis fine. Of jy kan gaan doen om te sê, kom ons werk met Tn, om te sê Tn is A plus N minus 1 maal met D. My Tn, ek sê 200, my waarde vir A is 5. En weet ek nie wat dit is nie, ek wil dit uitwerk. My waarde vir D is my difference, dit is 5. Dan kry ek vir N as 'n 40. So dit beteken daar is 40 terme in hierdie rykie, daai reeks. Okay, nou wat jy gaan doen, nou gaan werk ons daai som van die 40 uit. Ek gaan nie die formule weer vir julle skryf nie, dit is baie mooi in julle opsommings. So nou wat jy gaan doen, die som van 40, so dis 40 op 2, 2, my waarde vir A, onthou ons werk nou met hierdie persrykie, die een met die veelvoude van 5. My waarde vir A is 5, plus my N minus 1, my N weet ons mos is eintlik nou 40, maal met my D wat 'n 5 is. En dan gooi jy daai net so in jou calculator in, dan kry ek my som van 40 is 'n 4100. Voilà. Okay, so dit sê vir my wat ek nou eintlik hierso het, né? Ek het nou gaan uitwerk en ek het gesê, okay, so as ek die groot som vat, die som van 200, het mos nou vir my 'n pragtige antwoord gegee van 20.100. En toe gaan werk ons uit, okay, wel al die veelvoude van 5, dit was actually 40 getalletjies wat ons geplus het, geef my 'n 4100. So al wat jy moet gaan doen, is jy moet hierdie twee gaan minus van mekaar. So as ek gaan sê 2100 minus die 4100, gee vir my 'n 16000. So dit is almal wat bestaan wanneer wat ek gaan plus, wat nie veelvoude van 5 is nie. Okay, en dis hoe ons hierdie tweekies doen. Right, volgende een, ek love hierdie tipe vraag. Hierdie is weer een van die vrae wat lekker baie punte tel, en mense skrik as hulle dit sien, maar dis eintlik so eenvoudig, ja, hou regtig net by jou reëls, dis hoekom my in die voorbeelde is, I love it. Okay, kom ons kyk. Hulle sê vir my, gegee die ry, daar is my rytjie wat hulle vir my gee. En hulle sê, alright, die eerste 3 terme vorm 'n rekenkundige ry, en die laaste 3 terme vorm 'n meetkundige ry. Okay, so
Eerste 3 is rekenkundig en die laaste 3 is meetkundig. Sjoe, dis baie. Eerste ding wat jy net moet onthou, is om te sê, onthou asseblief jou rekenkundig, sê vir my term 2 minus term 1 gaan presies dieselfde wees as die term 3 minus die term 2. As jy kom by meetkundig, werk ons mos met verhoudings. Dit sê vir my term 2 boop term 1 is dieselfde as term 3 boop term 2. Okay, so kom ons kyk gou wat ons hierso kan doen. Hulle sê vir my, die vraag wat hulle vra is bepaal vir x en y. Okay, so kom ons werk met die eerste deel. Die rekenkundige deel, daai is die rekenkundige deel. So hulle sê minus 3, ons het 'n x en ons het 'n y. Dit is rekenkundig. So dit sê vir my, dit het 'n konstante eerste verskil. So ek weet x minus 3 en y minus x moet presies dieselfde wees, nee? Want ons het gesê, term 2 minus term 1 gaan presies dieselfde wees as term 3 minus term 2. So ek weet hierdie 2 is dieselfde en daar's my eerste vergelyking. So dit sê vir my x plus 3 moet dieselfde wees as y minus x. Okay. Ek kan hom gaan vereenvoudig en dan kry ek hom as 'n 2x plus 3 is gelyk aan y. Okay. Hierdie is nou weer een van die gevalle wat jy nie moet stres nie. Ek het 'n vergelyking met 2 onbekendes. Moenie bang wees om goed gelyktydig op te los nie. Hou net by jou reël en moenie stres nie. It's not that bad. Okay, nou die volgende deel sê hulle vir my, dit is nou die meetkundige deel. So hulle sê vir my, die x, die y en die 25 vorm meetkundig. Vir meetkundig, ek ken my leerwerk, ek weet, term 2 boop term 1 is dieselfde as term 3 boop term 2. Want dit is mos die subtitles wat ek vir julle geleer het. Okay, al wat ons nou gaan doen, is ons gaan los hulle op. Great. Ek gaan vereenvoudig so bietjie, kom ons gaan sê, y maal met y, gee vir my 'n y kwadraat, is gelyk aan 25x. So maklik is dit. Great. Al wat ons nou gaan doen, ek het nou nog 'n vergelyking. Ek het 2 vergelykingkies, enetjie het 'n x en 'n y in en die ander een het 'n x en 'n y. Great, ons gaan los hulle gelyktydig op. So ek gaan sommer, kom ons noem hierdie vergelyking 1 en ons noem hom vergelyking 2. So wat ek nou net gaan doen is ek gaan sê, right, kom ons gaan stel vergelyking 1 binne in vergelyking 2 in. En dan is dit net gewone algebra. Okay. So y se naam, onthou ek gaan nou daai enetjie gebruik. My y se naam het ons moes nou gekry as 'n 2x plus 3. En ons kwadreer hom. Is gelyk aan die 25x. So kan julle sien, ons het net vir y 'n ander naam gegee, dis gewone substitusie. Okay? En kan julle sien nou, die enigste onbekende wat ek het, is 'n x. Great! Kan amper nie makliker nie. So, ek hoop julle geniet dit ook. Dit is eintlik bitter cool wat mens hierdie goed kan doen. Nou gaan ons net 'n klomp hakkies uitmaal, is net lekker algebra. Ek gaan maal hom uit en die stappe is in die opsommings. Dit sê vir my 4x kwadraat plus 12x plus 9 minus 25x, ek gaan hom oorvat, minus 25x is gelyk aan 0. Dan kry ek 4x kwadraat minus 13x plus 9 is gelyk aan 0. Onthou as jy 'n kwadraat sien, dan dink jy faktorisering, dit beteken ek soek 'n 0 aan die een kant van die is gelyk aan. Okay, nou wat ons gaan doen, wel, ek kan nou gaan faktoriseer, en dan gaan kry ek my waarde vir x as 'n 9 op 4, of x is gelyk aan 1. Okay, en dan sê dit vir my wel, ons moet nou vir y ook gaan kry, so al wat jy gaan doen, is ek gaan maak my x daarso, 'n 9 op 4, dan kry ek my waarde vir y as 'n 7,5 of 'n 15 op 2. En as ek my x 'n 1 gaan maak daar, dan kry ek my waarde vir y as 'n 5. Okay. So, en dit is hoe mens daai doen. Ek sal aanbeveel met hierdie tipe goed om dit dalk maar te gaan toets, gaan kyk maar net of al twee uitwerk, net om seker te wees. So my patroontjie is dan nou veronderstel om te wees, ek het 'n minus 3, my x het ek 'n 9 op 4, en my y het ons dan gesê is 7,5, en dan is dit 25. Okay. Nou gaan kyk ons gou, wanneer ek dit doen, werk dit uit. Is hierdie eerste 3 terme rekenkundig? Kom ons gaan kyk. 9 op 4 minus minus 3
gee vir my 'n 21 op 4. En wanneer ek gaan sê 7,5 minus 9 op 4, dan kry ek weer 'n 21 op 4. So ek weet ten minste dit is rekenkundig. Dan gaan toets ons die ander kant. Ons gaan kyk, wat is 25 gedeel deur die 7,5 en dan kry ek 'n 10 op 3. En as ek gaan sê, wat is 7,5 gedeel deur 9 op 4, dan kry ek weer 'n 10 op 3. En dan weet jy, okay, at least weet ons daai werk. So nou gaan kyk ons gou na die ander een ook, net om seker te maak. Daarso sê ons, right, my patroontjie, ek het 'n minus 3. My waarde vir x is 1, my waarde vir y is 5 en my waarde aan hierdie kant is 25. En dan kan ons gaan sien, okay, wel 1 minus minus 3 is 4 en 5 minus 1 is 4. Great, so hy is rekenkundig, dis lekker maklik. En dan kyk ons gou of die laaste 3 meetkundig is. 5 gedeel deur 1 is 5 en 25 gedeel deur 5 is 5. So hy al twee werk goed uit. Okay. Right, dan nommer 14. Hierso sê hulle vir my, die som van die derde en die 6ste terme van 'n rekenkundige ry is 17. Die waarde van die 8ste term is 19. Onthou julle, ek het vir julle gesê om asseblief te gaan kyk na hierdie tipe vragies. En dis die rede hoekom ek nie daai SN-formule gebruik het by dit nie. Dit was een van die vorige voorbeelde, ek dink voorbeeld 8 of 9. So kom ons gaan kyk gou hier, wanneer dit nou gaan werk, né? Hulle vra op die ouend, wat is die som van die eerste 5 terme? Okay. Hou net by jou reëls, bepaal jou patroon, kry 'n formule en plug dit net in jou formule in. So kom ons kyk. Die eerste deel sê hulle vir my die som van die derde en die 6ste terme. So met ander woorde, term 3 plus term 6 van 'n rekenkundig, ek weet ten minste al dis rekenkundig, saam is dit 17. Okay, so dit gee eintlik al baie vir my. So kom ons werk eers met daai gedeelte. Vir rekenkundig, hulle sê vir my term 3 en term 6, soos ek sê, ons het dit in 'n vroeër voorbeeld gedoen. As jy vir term 3 'n naam moet gee, hè, dan weet ons mos nou dis werk met rekenkundig, hulle het dit gesê. So ek gaan sê term 3 sê A plus my N weet ek mos nou is 3 want is term nommer 3. Maar met my D, ek weet nie wat D is nie. En dan kry ek vir term 3 gee vir my 'n A plus 2D. Okay? So ek kan nou hierdie kant gaan sit om te sê A plus 2D plus, okay, en nou gaan werk ek vir term 6 uit. Great. So nou doen ons presies dieselfde vir term 6. Is ons maak hom 'n 6 en ons sit hom 'n 6 en dan kry ek term 6 is A plus 5D. So ek sê plus A plus 5D is gelyk aan 17. So maklik soos dit. Ek plus hulle by mekaar, dan kry ek 'n vergelykingkie wat vir my sê 2A plus 7D is gelyk aan 17. Kom ons noem hierdie vergelyking 1. Okay, so hy is vergelyking 1. Nou gaan kyk ek verder. Nou sê hulle ook vir my, die waarde van die 8ste term is 19. Okay? So dit sê vir my, term 8, jou waarde is 19. So maklik. Ons weet, ons pinpoint om te sê, term dit, jou waarde is 19. Van rekenkundig, so ons gebruik TN is A plus N minus 1 maal met D. So hulle sê vir my, die waarde is 19. Hulle gee vir my nie A nie, hulle gee vir my N. Hulle sê dis 8 minus 1 en ek weet nie wat's D nie. So my vergelykingkie sê 19 is gelyk aan A plus 7D. Okay, hierdie is vergelyking nommer 2. Sien julle, het ons weer net 2 wat jy gelyktydig kan gaan oplos? Nothing to it. Okay, om hulle te gaan gelyktydig oplos, ek glo julle darm nou al die nuts hiervan om dit te kan doen. Maar ons gaan kry vergelykingkie 3, ek gaan sommer vir A alleen kry. So ek gaan sê 19 minus 7D is gelyk aan A en ons noem hierdie vergelyking 3. Okay, nou wat jy doen is ek gaan stel vergelyking 3 terug binne in vergelyking 1. So ek gaan sê vir hulle hierso, kyk, kom ons sê ons trek my lyntjie, ons sê so kom ons stel 3 in vergelyking 1.
Okay, so vergelyking 3 sê vir my, ek het 'n naam vir A gegee. So ek gaan kyk na aan daai kant, so ons gaan sê 2, my waarde vir A, het ons nou as 19 minus 7D, plus 7D is gelyk aan 17. Omdat jy gebruik hierdie hele vergelyking net so, maar in plaas van die A se plek, gaan sit ek daai gedeelte, wat ons nou net vir A 'n nuwe naam voorgegee het. Jy gaan check dit net so in jou calculator in, en of jy werk dan vir D uit, en dan kry ek my waarde vir A is minus 2, en my waarde vir D is 3. So maklik is dit. Okay, so nou wat jy kan gaan doen, ek gaan sommer die formule gebruik vir SN, om te sê ek soek die som van die eerste 5 terme. Dis rekenkundig, en hulle het vir my gesê 5, dis N is 5, so 2, my waarde vir A het ek gekry as 'n minus 2, my N het ons moes nou as 'n 5, minus 1, en my D het ek as 'n 3, ek check daai in my calculator in, en ek kry die som van 5 as 20. Okay, kom ons kyk of ons reg is, net vir die pret. Wat jy ook kan doen, is jy kan gaan sê, right, omdat dit net 5 terme is, dan is dit lekker maklik, jy kon dit ook gedoen het, om te sê, wel, my waarde vir A is minus 2, dit is my eerste term. Hulle sê vir my D is 3, met ander woorde, my difference is 3, so ek moet sê plus 3, dan kry ek 1, en ek plus 3, dan kry ek 4, plus 3, dan kry ek 7, plus 3, dan kry ek 10, en daar's 5 terme. En as jy in jou calculator gaan intik, minus 2, plus 1, plus 4, plus 7, plus 10, dan kry ek weer 20, as ek hulle almal bymekaar tel. Okay, en dis hoe ons hierdie alles doen.